Goeiedag en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is hier in die boek Spreuke, Spreuke 18, waar ons die wysheid leer van koning Salomo, die man wat die paleis bestuur het, Israel bestuur het, groot suksesvolle koninkryk geran het, al hierdie klas van goed. En een van sy wyshede is hier in Spreuke 18:21 waar hy sê: "Saam praat en saam dink het baie voordele." Dis iets van daai brainstorm, nê, wanneer almal saam praat, saam dink en by oplossings kom en dinge uitwerk en dinge by mekaar sit. Ons almal ken die waarde daarvan, nê, van as jy mense het wat kan inpraat in jou lewe, mense wat saam met jou kan planne maak. Ons almal waardeer dit wanneer ons wyse mense het wat vir hulle van hulle tyd vir ons gee en saam met ons dink, saam met ons stoei om by sukses uit te kom. Saam praat, saam dink, het groot waarde. Dink aan koning Salomo, wysste man. Selfs hy sê, maar hy het ander wyshede om hom gekry. Die wysste man wat geleef het, kry mense om saam met hom te sit, om die koninkryk te bestuur, om besluite te neem vir Israel. Hoeveel te meer nie ek en jy nie. Nou, daar is maar moeilikheid daarby, ons moet mense kry wat ons kan vertrou. Ons moet mense kry wat hulle tyd vir ons sal gee, bereid is om hulle energie te gee. Ons moet mense kry wat saam met ons die pad sal stap. Maar wat's beter as om te probeer om sulke mense in jou lewe te kry? So, ek wil jou vra, ek wil jou nooi, probeer sulke mense in jou lewe kry, wat saam met jou dink, wat saam met jou praat. Hoeveel te meer 'n lieflike klein groep, mense saam met wie jy in 'n pad journey saam met Jesus, in jou huis by mekaar kom, huis, en jylle bid saam, praat saam, jylle deel lewe, en jylle deel mekaar se uitdagings. Dis wat die Bybel tog sê. Ons moet deel in mekaar se lewe, ons moet deel in mekaar se seer, se pyn, se sukses. Klein groep is die ideale plek van saam praat, saam doen, saam dink, saam bid, saam huil, en so by sukses uitkom. Kom ons bid saam, dat die Here sulke vriende in ons lewe vir ons sal gee. Hemelse Vader, ons kom na U toe en ons vra vir wyse mense in ons lewe. Ja, self ons eie wysheid te deel met ander, maar om dan ook wyse mense om ons te bring, Here. En dis waar klein groepe so ideaal kan wees, Here, as ons saam met mense lewe doen, life doen together, waar ons net sal groei saam, belê in mekaar, praat saam, bid saam, huil saam. Here, hoe bid ek dat die mense in groepe by mekaar sal bring? Dankie daarvoor, Here. Dankie vir die genade, dankie vir vriendskappe. In Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Baie dankie dat u vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80,000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. U maak dit moontlik. En ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as u elke keer wat u 'n video kyk net 'n bydra kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydrae, SnapScan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.